By Internet Learning glo ons dat elke persoon en elke kind die reg het tot verduidelikings. Wat bedoel ons daarmee? Kom ek illustreer vir jou. Baie mense vra, hoekom het ek wiskunde op skool nodig? Wanneer gaan ek dit ooit in my lewe weer gebruik? Wanneer gaan ek ooit algebra, trigonometrie of meetkunde nodig hê? Die antwoord is dat wiskunde die ideale vak is op skool om jou te leer dink. Maar kom ons maak dit vir jou makliker. Hier is 'n voorbeeld van 'n vraag waarmee elke mens in sy lewe een of ander stadium mee gekonfronteer gaan word. Kom ons vergeet vir 'n oomblik dat dit algebra behels. En ons kyk net klinies na die vraag. Dit is iets wat die leerders op skool moet kan doen ten einde wiskunde te kan slaag. Hulle moet verstaan wat hier aangaan, wat hier gevra word en begrip hê vir die konsepte en die tegnieke. Sal dit nie lekker wees om 'n onderwyser te hê wat dit oor en oor verduidelik nie? 250 maal met 1,095. Nou die ander belangrike ding is, omdat hy maandeliks saamgestel word, is dit letterlik onder die lyn, as jy nou gaan kyk na die 9,5%, sou gewees het 9,5 op 100, maar nou omdat daar 12 keer 'n jaar saamgestel word. Dus, jy kry verduidelikings in die gemak van jou eie huis of op jou selfoon, waar jy ook al is. Dit word aan jou verduidelik totdat jy dit verstaan, en ook variasies wat kan ontstaan as gevolg van daardie tegniek word ook vir jou gegee en verduidelik.